Rassie, vanmôre se tema is nog 'n nag saam met die paddas. Nog 'n nag saam met die paddas en ons gaan lees uit Exodus 8 uit, die eerste 15 verse. Ek gaan nie die hele stuk lees nie, ek gaan net vers 9 tot 10 lees, maar ons ken almal mos die storie. Maar voordat ek dit amptelik begin, kom ek vra eers vir julle so, dink 'n bietjie in jou eie kop, as jy wakker word die oggend, en jy maak jou oë so oop, jy lê so op die kussing en jy maak jou oë so oop, en hier voor jou sit 'n ou brilpara, hier by jou, op die so net voor jou gesig, en jy skrik jouself yskoud en jy spring op, en jou hele bed is vol paddas. Dis brilparas, dis plat anders, net waar jy kyk, orals waar jy kyk, waar jy trap, is daar paddas. Jy maak jou kas op vir klere, dan is daar paddas. Jy stap in die gang af, jy gly soos wat jy op die paddas trap. Orals is daar net paddas. Hoe gaan dit vir jou wees? Dit klink nie lekker nie. Nou die gedeelte wat ons vandag gaan doen is dan ook die tweede plaag, waar daar ook hierdie baie paddas was en die Egiptenare wat dan bietjie daarmee gesukkel het. Kom ons raak stil. Ek gebruik vanoggend Psalm 1, die eerste 3 verse as 'n openingsgebed. Kom ons raak rustig. Dit gaan goed met die mens wat nie die raad van die goddeloses volg nie, nie met sondaars omgaan en met ligsinniges saamspan nie, maar wat in die woord van die Here sy vreugde vind, dit dag en nag oordink. Hy is soos 'n boom wat by waterstrome geplant is, wat op die regte tyd vrugte dra en waarvan die blare nie verdroog nie. Hy is voorspoedig in alles wat hy aanpak. Amen. Liewe kind van God, hierdie hand simboliseer God se hand, wat hy na jou toe uitsteek as hy vanmôre vir jou kom nooi en sê, kom na my toe, jy wat uitgeput en oorlaai is, en ek sal vir jou rus gee. Hy sê, neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart. Julle sal rus kry vir julle gemoed, want my juk is sag en my las is lig. Hoor die Here se hart vanmôre, as hy vir jou nooi en sê, kom na my toe. Here, baie dankie dat ons vanmôre die voorreg het om fisies hier by mekaar te kan wees. Maar Here, ons dink ook aan almal wat op die internet en opnames en oral ook saam met ons is. En ons weet deur die Gees is ons ook 'n eenheid. Dankie Here dat ons vanmôre kan uitsien daarna om in hierdie tydjie wat ons op 'n spesiale manier in U teenwoordigheid is, Here, dat ons kan uitsien daarna om deur U aangeraak te word. Deur die woord, maar ook deur ons by mekaar wees hierso, kom raak U vir ons aan. Here, U ken ons, U weet wat ons behoeftes is. O Heilige Gees, ek vra dat U ook vanmôre hierdie skrif en ook die verkondiging daarvan sal gebruik, soos wat U weet, elkeen van ons nodig het. Ons vra dit in U naam alleen. Amen. Ek gaan net die 2 versies uit Exodus uit lees. Eerstens is dit belangrik, net toe ons gedink het aan die paddas hier op ons bed en oralste waar jy trap en ryk en waar jy kyk. Dit is hoe die Egiptenare gevoel het. Orals was daar net paddas. Nou, julle ken die storie van die Egiptenare en van die tweede plaag wat die Here dan daar laat gaan het, wat die Here laat kom het oor Egipte. En dan weet ons mos nou dat toe hierdie paddas te veel geraak het vir die farao, toe roep hy vir Moses en Aaron en hy vra vir hulle, vat net hierdie paddas weg. Orals waar ek trap, gly ek, dit stink. Wie van julle het al 'n padda in die hand gehad? Ek is baie lief om babers te vang en dan gebruik ons paddas. En as ek daar die padda klaar in die hoek gesit het, dan my hande so glibberig, om dit weer skoon te kry. Dit is amper as so 'n padda stink. So dit stink en dit lyk alles is vuil en goed. En hy vra vir Moses, kom, vat tog net hierdie goed weg hierso. En toe antwoord Moses in vers 9, ek lees vir vers 9 en 10, soos dit U Majesteit behaag, wanneer sal ek vir U amptenare en U mense bid, dat die paddas heeltemal van die huis en U huise
van die werkers weggevat kan word, en daar net in die Nyl nog van hulle sal oorbly. En die Farao antwoord hom, doen dit môre, nog 'n nag saam met die paras. Nie nou nie, môre, nog 'n nag saam met die paras. En toe sê Moses, goed, dan sal jy besef dat daar geen God is soos ons God nie, die Here nie. Ons lees dan net hierdie stukkie. So, nou vanmôre, die vraag wat vanmôre na vore kom is, hoekom eers môre? Hoekom sê Farao nie, ek wil nie vandag weer saam met die paras slaap nie, bid net dat hulle tog net onder ons voete kan uitkom. Hoekom eers môre? Nou, daar is verskillende redes wat dit moontlik kan wees. In die eerste plek het hy geweet, as die paras weg is, dan is die slawe ook weg. So saam met die paras gaan die slawe. Want as die paras weg is, dan het hy mos gesê, sal die slawe kan gaan. So in die eerste plek, hy wil nie die slawe laat gaan nie, so bietjie vasklou in die wete dat hy nie die slawe wil laat gaan nie. Maar miskien soek hy ook na 'n makliker manier om van hierdie paras ontslae te raak. Makliker as om toe te gee aan 'n ander God wat dit wegvat, en ook makliker in die sin van dat hy nie sy slawe hoef te verloor nie. So miskien kyk hy daar 'n makliker, 'n ander oplossing wat dalk iewers deur die aand kan gebeur. En dan het hy ook na homself as 'n God gekyk. Die Farao in Egipte was gesien as God. Wat hy gesê het is waar, wat hy gesê het gebeur, hy was dan ook soos 'n God gewees. En as 'n mens nou na vers 10 kyk, waar Moses sê, goed, dan sal u besef dat daar geen God is soos ons God nie. Waar Moses vir hom kom sê, dat daar is net een God, en dis nie jy nie. Daar is 'n God wat alles kan doen. So ook in daardie sin, jy weet, as hy dan toegee dat God die paras moet wegvat, dan gee hy ook daarmee toe dat dan erken hy daarmee dat hy nie God is nie, want hy kan dit dan nie self wegvat nie. En dan, miskien het hy ook gedink dat die towenaars wat die paras gemaak het, want onthou, wat gebeur het is, die Here het die paraplaag gestuur, en toe kom die towenaars en hulle maak nog paras. So toe staan die Here se paras en die towenaars se paras, en oral is net paras. Nou, die hele gedagte wat die Farao dalk gehad het, was, as die towenaars die paras kon maak, dan kan hulle dit ook mos ontmaak. Dan kan hulle dit ook, as hulle dit gebring het, kan hulle dit ook seker ook wegvat. So kom ons gee vir hulle nog 'n aand tyd om dit weg te vat, sodat ek nie die slawe dan daarmee hoef saam te laat gaan nie. En dan, die eerste plaag met die bloed, het na 7 dae self verdwyn. Na 7 dae die rein self weer skoon geword, en dit was nie nodig dat die Here moes ingryp om dit te doen. Dit was nie vir hom nodig om vir Moses en Aaron te kry en sê, vat weg, maak reg die water nie. So dalk het die Farao gedink, kom ons gee nog net so een aand tyd, net dalk, gaan die paras terug Nyl toe en al die dinge is weer reg. En daarom, ons weet nie regtig presies hoekom nie, maar ek glo daarom kom sê hy eers môre. Vat hulle eers, bid eers môre. Kom ons gee nog een nagkans saam met die paras. Nou ek glo ook jy weet van eers môre. Nie vandag nie, ek sal môre weer probeer. Ek verwys dit aan myself, want ek wil op niemand se tone trap nie. Ek weet dat om te draf, om te oefen, vir my gesondheid en nie net my lyf nie, maar my kop, alles, dat om te draf vir my baie goed is. Maar weet julle hoeveel keer word ek in die oggend wakker, as daai nare wekker van my lei, en ek draai hom so om, my horlosie, my selfoon is so oranje dingetjie wat sê snooze. Dan druk ek daai snooze knoppie en ek lê nog so bietjie. En as hy weer afgaan, dan sit ek regop en ek kyk vir my tekkies, en dan kyk ek so oor my skouers, en ek sien Marlene se rug hier agter my, en ek kyk vir my tekkies, en ek kyk vir die skouer, en dan
dan druk ek maar die stopknoppie, dat hy nie my weer pla nie. Dan sê ek vir myself, ek sal môre weer gaan draf. Nou ek is seker, op verskillende maniere, is daar ook plekke wat jy weet, dit wat jy nou doen maak jou seer. Jy weet as jy net 'n besluit neem en goed verander, dan sal dit anders wees, maar jy wil nog nie nou nie, jy byt tog so 'n bietjie vas, nog een nag saam met die paddas. Kom ek gebruik 'n paar voorbeelde in gebreekte verhoudings. Dit hoef nie noodwendig in 'n gesinsverband te wees nie, ook verhoudings tussen mense. Kan ons weet, om hierdie verhouding te herstel, is eintlik nie moeilik nie. Al wat ek moet doen is om terug te gaan na die ander persoon toe en te sê, ek is jammer, kom ons herstel hierdie verhouding. Want as mens altyd moet reg wees, kan geen verhouding werk nie. Twee mense verskil van mekaar. So as ek net kan teruggaan, as ek net hierdie ego van my kan laat gaan, dan kan ek hierdie verhouding regmaak. Maar dan sê ek vir myself, ek was reg. Hoekom moet ek gaan terugmaak? Sy moet mos met my kom regmaak. Hoekom moet ek na haar toe gaan? Of miskien, kom ons gee net so 'n bietjie kans, dalk sorteer hierdie ding homself uit. Kom ons wag tot môre toe. En tot môre toe, om te kyk of hierdie ding hom nie self sal uitsorteer. Julle hoor heeltyd die farao wat sê, jy dalk kan die towenaars dit wegvat. Dalk gaan dit self weg. Jy weet, dalk is daar 'n ander manier wat ons dit kan doen. As ons 'n verhouding wil regmaak, dan is dit belangrik dat ons moet teruggaan en gaan sê ek is jammer. Die Here leer ons om te vergewe, onvoorwaardelik. Dit wil sê, die ander een hoef nie eers reg te kom maak, voor ek van my kant af kan uitreik en regmaak nie. Maar ook, en ek weet, julle weet waarvan ek praat, as ek sê, baie keer is dit vir ons moeilik om te vergewe. Want baie keer het iemand ons regtig seer gemaak. En op 'n manier klou 'n mens dan vas aan hierdie stuk wroging, hierdie stuk haat, hierdie stuk oordeel. Want ek wil nie die ander persoon vryspreek nie, want daai persoon het my seer gemaak. En dan besef ek nie dat solank as wat ek aan daardie seer vasklou, solank as wat ek nie kan vryspreek nie, kan ek nie vry wees nie. So, wat dan eintlik as ons sê ons moet mekaar vergewe, dan sê dit juis iets van ek moet vryspreek sodat ek kan vry wees. Maar solank as wat ek in daai stukkie seer vasklou en nie wil vryspreek nie, so lank sal ek gevange bly. Nog 'n dag saam met die paddas, nog 'n dag van gevange wees. Jy weet wat is die paddas in jou lewe. Jy weet in jou hart, deur die werking van die Gees, wat is die blokkade wat jou keer om 'n lewe in oorvloed saam met die Here te kan hê. 'n Lewe van genade ontvang van God, maar ook genade, vergifnis uitleef aan ander mense. Jy weet dat dinge sal moet verander as jy wil hê dat jou lewe moet verander. Nothing changes if nothing changes. As ons nie anders optree, as ons nie anders lewe, as ons nie anders leer om te dink nie, om ons gedagtes anders te hanteer nie, dan bly alles dieselfde. Maar as ek bereid is om deur my gees te laat vernuwe, dan kan dinge anders wees. Môre met die seëngroet, het die Here vir jou gesê, kom na my toe. Kom na my toe, jy wat verstoppings in jou lewe het. Jy wat paddas het, wat keer, dat jy nie 'n vol lewe, 'n lewe in oorvloed, saam met my kan lewe nie. Jy, kom na my toe. Kom na my toe, jy wat uitgeput, en jy wat oorlaai is, van al hierdie laste wat jy
moet saam sleep. Kom na my toe en ek sal vir jou rus kom gee. Jesus wat sê, kom na my toe en kom leer van my. Want hy sê, my juk is sag en my las is lig. Wanneer jy na die Here toe kom en hy vir jou leer, hy sal vir jou leer wie hy is, hy sal vir jou leer hoe hy jou vergewe het, hoe hy met jou werk, hy sal vir jou leer hoe jy teenoor ander mense moet optree, hy sal vir jou leer om al hierdie struikelblokke, al hierdie paddas wat jou geluk steel, van jou af weg te kry. Dit is baie belangrik as Jesus vir ons sê, kom na my toe, kom leer van my, dat dit nie 'n kopding is nie. Dit gaan nie in die eerste plek oor kennis nie. Dit gaan daaroor om God self in 'n verhouding te leer ken. Om ook vir God te ervaar as die God wat vir my lief is. As die God wat vir my optel. As die God wat as ek oor my skouers kyk kan sê, as dit nie vir die Here was nie, waar sou ek gewees het? So dit gaan nie net hier nie. Dit gaan ook hier. Maar dit gaan ook na my hande toe, na my voete toe, na my mond toe, na my ore toe, oor hoe ek ook met mense dan daaroor gaan werk. Maar God se belofte, kom na my toe, my juk is sag en my las is lig. Vraag vanmôre is jy moeg genoeg om gevange te wees? Is jy moeg genoeg om 'n moeilike, sinlose lewe te hê? As jy moeg genoeg is, dan nooi God jou vandag en hy sê, kom na my toe, jy wat uitgeput en oorlaai is, en ek sal vir jou rus gee. Vandag, nie môre nie, vandag. Die Here wat vir ons kom sê, kom na my toe. Mag jy vandag die eerste stap weer eens neem om 'n nuwe pad saam met God te begin. Om hierdie uitnodiging te aanvaar. Kom na my toe, kom leer van my. En in hierdie pad, saam met my, gaan ons 'n nuwe lewe, ja 'n lewe in oorvloed kan beerwe. Kom ons raak rustig. Here, as ons alleen is en is stil om ons, en ons is nie teenwoordigheid, dan hoor ons u stem. En Here, deur die Heilige Gees wys u vir ons wat se struikelblokke daar in ons verhouding met u en ons verhouding met ons medemense is. Maar Here, ons moet erken, baie keer is ons so besig dat ons nie hierdie stilte tye saam met u het nie. En sodat ons dan nie eers weet wat dit is wat vir ons keer om in 'n sinvolle lewende verhouding met u te wees nie. En daarom Here, as u vir ons sê, kom na my toe, dan neem ons vandag 'n besluit en sê ek kom. Dan neem ons vandag 'n besluit om te sê, Here, leer my. Wys vir my hoe om 'n vol lewe te hê. Leer my om hierdie harde, swaar las van my af te gooi en die sagte juk en sagte las op my skouers te neem. Here, ons weet nie hoe die pad vorentoe lyk nie, maar wat ons wel weet is dat u daar is en dat u daar sal wees. Wat ons wel weet is dat u saam met ons hierdie pad wil stap. Help vir ons, Here, om van onsself los te kom, sodat ons werklik waar aan u vas kan klou en kan leer dat u lankal vir ons vashou. Ons vra dit in u naam. Amen. Liewe kind van God, die Vader beloof dat hy vir jou sal seën en beskerm. Vader beloof dat daar waar jy in die moeilikheid is, dat hy tot jou redding sal verskyn. Dat hy vir jou die padda sal wegvat. Dat hy vir jou genadig sal wees. Hy beloof dat hy jou gebede sal verhoor en dat hy vir jou sy vrede sal gee. Daarom hoor vandag die Here as hy sê, kom na my toe, jy wat uitgeput en oorlaai is, en ek sal vir jou rus gee. Amen.